Reën in die voorwinter deur G.H. Watermeyer. Wat baie interessant is in hierdie gedig is die verhouding wat gestel word tussen die boer en grond. So in die titel kan ons aflei die voorwinter. Dit is net voor die winter, dit raak koud, dit raak stil, daar's 'n ernstigheid, amper 'n mistroostigheid of 'n somberheid, wat mens natuurlik reg deur die gedig kan raak lees. Soos wat ons in van die vorige gedigte gesien het, word die beeld van reën hier gebruik as God se verlossing, of ook as God se voorsiening, en die grond is die boer se siel. Met ander woorde, die siel kan nie losgemaak word van God se verlossing of God se voorsiening. Net so kan die grond nie losgemaak word van die reën wat op die land val. In ander seisoene wat die plaas baie besig is en almal werskaf, daar word geplant en gestroop, is die voorwinter regtig 'n tyd van besinning en stil word, waar die boer kan besef waar die voorsiening vandaan kom en stadig maar seker die land voorberei op die plantseisoen wat voorlê. Reën in die voorwinter. 4 mure teen die suidewind. My swart oogvrou, my blond haar kind. Kareehoutstompe in die vuur. Ketel en kachel brons geskuur. My bontkoei lê op koringstrooi. My swart haan roep die dagbreek rooi. Soet deur die lang nag sing die reën. Moflammers sal ek vroeg my speen. Die wendam stoot sy uitloop oor, blink breek my ploeg die middel voor. Ek het die voorreg gehad om Watermeyer se gedig Reën in die voorwinter in hierdie koue reënweer in laat April maand te lees, waar hy as 'n plaasboer saam met sy familie veilig in die opstal was, met die reën daar buite en natuurlik dan die koue. Die tweede wat my regtig ook opgeval het, is die wonder van eenvoud. 'n Landelike omgewing op 'n plaas waar 'n boer uitsien na sy oeste wat inkom en die water is genoeg en hoe hy natuurlik graag sy ploeg in die grond wil slaan. Was vir my die pragt van eenvoud en die pragt om 'n eenvoudige lewensbestaan te voer, is eintlik maar waarna ons almal strewe.